Goed, die volgende constructies wat ons gaan doen is dan die constructie van driehoeken. En ons gaan dan nou heel eerste die volgende driehoek konstrueer. Met PQ gelijk aan 9 cm, QR gelijk aan 6,5 cm en PR gelijk aan 7 cm. Goed, so ons begin met PQ wat ons precies 9 cm gaan uitmeet op ons skets. So daar is P en ek meet om 9 cm tot by Q. Dan gaan ek my passer vat, gaan hom op my liniaal sit en ek gaan vir my 'n afstand van 7 cm op my passer uitmeet. Ag, op my liniaal uitmeet met my passer. Ek maak my passer groot genoeg dat hy precies 7 cm is. Daar kan jy sien. Die afstand is nou 7 cm en ek vat dan my passer en ek sit hom hier op Q, ag op, ja, op P, om na R toe te gaan en ek meer dan precies of ek kap dan vir my 'n boogie af van 7 cm lang. Dan maak ek my passer so groot dat hy by 6,5 is op my liniaal. So ek meet hom weer, dat hy precies 6,5 cm is, en dan sit ek my passerspunt op Q neer, en ek teken my 6,5 cm lijntjie. En nou verbind ek net door die punt P met die snijpunt van die twee lijne. En ek verbind dan die snijpunt van die twee lijne ook met Q. En hier is dan die punt R. So as jy nou gaan kyk op jou liniaal, sal jy sien precies 7 cm en daai eenetjie is precies 6,5 cm lang. Goed, dan vra hulle ons moet vir PQ na B verleng. En vir Q B na vir Q P na A, skus, Q P na A. En dan moet ons ook vir P R verleng na C. Nee, Q R na C. Dan vra hulle ons moet aantoon dat elke buitehoek gelijk is aan die som van die teenoorstaande binnenhoeke van driehoek PQR. Goed, so ek het 'n buitehoek hier so, so ek gaan hom nou uitwerk en meet hoe groot hy is. So ons vat dan ons gradeboog. En ons meet dan die hoek. Daar by punt R, en het wil my voorkom, hierdie hoekse grootte is dan gelijk aan 95 net so hierdie grote boog is nie lekker nie.
kom net reg kry, dat ek nou net reg kan meet. Daai ek het my lijn langer trak. Ek hoop denk jy kan net. Dit is die probleem. Goed, kom ons kyk. 0 grade. Ons middel van R af by 0 grade. Na 0 grade. Precies. En dit gee dan vir my 'n grootte van 96 grade lyk het vir my. Dan gaan ons op P meet. Soos ek hom meet, lyk hy vir my na 45 grade. En as ek dan vir kie meet, is hy 51 grade. Dan hierdie buitehoek, as ons nou gaan kyk, is met my van die kant af. Is die buitehoek so groote, grade. Daar ek so groot is, dan 84 grade. Ek het anders nie kon dood wees. Hierdie hoek is 135 grade. Goed, so as ons dan na die buitehoeke gaan kyk, dan sal ons sien dat ook APR gelyk is aan 135 grade en dit is gelyk aan 84 grade plus 51 grade, wat gelyk is aan hoek PRQ plus hoek RQ P. So die buitehoek is gelyk aan die twee teenoorstaande binnenhoeke. As ek kyk na die buitehoek daar, hoek CRP, dan is hy gelyk aan 196 grade en dit is dieselfde as 45 plus 51 grade. En dit is ook dan ook RPQ plus hoek RQP. En dan in die laaste plek is my ander buitehoek wat ek het, hoek RQB. En hy is gelyk aan 129 grade. En as ek nou omgaan kyk, dan is hy dan gelyk aan 84 grade plus 45 grade. En dit is hoek PRQ plus hoek RPQ. So die buitehoek van 'n driehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande binnenhoeke en dan moet ons ook die som van die buitehoeke bepaal. So as ek hulle by mekaar gaan tel, hoek APR
en ook CRP en ook RQB, dan krijg ons 135 plus 96 plus 129 graden. En dit bij mekaar getal gee dan vir ons 15 is 20, 4, 13, 16, 2 en 1 is 360 graden. En dit is een reël dat enige buitenhoeke se som van enige veelhoek altijd 360 graden is. So alle veelhoeke se som van die buitenhoeke is 360 graden. Maak jy saak hoeveel hoeke daar is nie, dit sal altyd die geval wees dat het saam 360 graden vorm. Goed, jy kan dan vir my vir oefening 12.2 op bladsy 116 nommer 1 doen.